Nie 1 Korintiërs nie, dit is een skriflesing. Ek gaan onder andere na 1 Korintiërs verwys, maar ek gaan verskeie tekste gebruik vandag, so 'n bietjie rondblaai in die Bybel. En vandag die gawe van genesing. Nou hier sit ek beplan om te doen, weet nie of ek het gaan reg kry nie. Ek beplan nou om in die oggenddienste, omdat ek nie in die aande gaan preek nie vir 3 maande, beplan ek in die oggenddienste, ons sal 1 week gawes, 1 week Lukas, 1 week gawes, so 'n bietjie afwissel. So vir oggend dan die gawe van genesing, ironies genoeg. Kom ons gaan na die Here in gebed. Hemelse Vader, dit is in Jesus' naam wat ons U nader, dit is in Jesus' naam wat ons voor U neerbuig en weet ons word aanvaar. Deur die bloed van Jesus dat ons skoon gewas het en deur sy geregtigheid waarin ons beklee is, waarin ons nie net voor die troon staan nie. Ek dink aan die lewende wesens in Openbaring, 4 lewende wesens wat om die troon is, so asof hulle die troon van God beskerm, niemand kan naby kom nie. Maar ons kan dwars deur daai skare van engele stap, die 24 ouderlinge, die serafs, die gerubs, tot by U troon, dat U ons selfs optel en sê, ek noem jou my kind en ek is jou vader. Dankie vir 'n persoonlike verhouding wat ons met U kan hê, Here. En ons vra op grond van die bloed van Jesus wat uitgestort is en op grond van Jesus wat vir ons intree, bid ons dat U ons lei. Jesus het ons geleer, die Vader self het julle lief. Dankie, Here, dat ons dit met vrymoedigheid voor U kan bid, deur ons Hoëpriester Jesus, en ons vra dat U self ons leermeester wees, dat U Gees in ons harte sal vastmaak dit wat die waarheid is. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. So in die vroeë 2000s, toe het Benny Hinn by 'n groot crusade, toe het hy 'n blinde seentjie genees, dat die seentjie weer kan sien, 9-jarige ouwe seun, William van den Kolk, en 'n klomp jaar later, toe William 17 jaar oud is, toe is hy nie genees nie. En dit is baie algemeen onder daai beweging, die Word of Faith beweging, die wat ons nou ken as Prosperity Gospel. Dis algemeen. Dis wat in Jesus gewaarsku het, 'n slegte en losbandige geslag jaag wonderwerke na. Hulle wil nie glo dit wat voor hulle oë is, dit wat Jesus kom doen het. Al wat hulle soek is dat Jesus eintlik nie Jesus self nie, maar wat Jesus kan doen. Seth het mos destijds, uit 'n foto hier gedeel, een aandiens, wat groot crusade, en hierdie ou gaan wonderwerke doen, en allemaal moet kom, en toe onderaan staan, John 3 verse 16, aanhaling, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whoever is poor may be rich. Geld, geneesing, voorspoed. Die teks verdraai. Een tannie in ons gemeente, tannie Babsela onthou, tannie June Delport, en miskien een of twee ander sal onthou, ek dink Roof, miskien jy onthou al, tannie June, sy het eendag vir my gesê, dat glo jy in hierdie goeders, dat hulle die crusade so in een tent opslaan, al moet kom, hulle gaan mense genees. Toe sê sy, want my seun was so verskriklik siek, toe hy klein was, en toe is ek so desperaat, niemand kan hom help nie, geen dokter nie, en toe vat ek hom soen toe, en ek het teleurgesteld teruggekom, want ek kon niks vir hom doen nie. So persoonlik dink ek, John MacArthur is nie te hard wanneer hy hierdie ouens aanvat nie. Ek dink hy is heeltemal reg om hulle aan te vat en uit te wys wat verkeerd is en vals is. Nogtans kom ek nie tot dieselfde slotsom as John MacArthur nie. Ek het vir 20 jaar, maar ek bereik nie meer dieselfde slotsom nie, waar ek dink nie ons met die baba met die badwater uitgooi en sê daar is nie meer so iets soos genesing en die gawe van genesing nie. Ek gaan jou voorbeeld gee.
'n ou wat ek baie goed ken en 'n klomp van julle ken hom. Hierdie man het hy het asma gehad, maar verskriklik erg. Hy sê tot eendag hy moes aftrek langs die snelweg, hy het uitgeklim, hy het daar langs die pad geval. Hy sê as sy vrou nie, sy moes in die kattebak, jy weet nou, goed uithaal, sy pompies soek. Hy sê hy was amper dood daai dag. Klomp jaar later, toe woon hy erediens by en daar's 'n man, hy maak nie 'n groot konsert nie en 'n groot fanfare nie. Hy het gepreek, hy het die woord gepreek en na die tyd toe sê hy, as daar siek mense is, hy wil graag vir hulle bid. En hy het nie 'n groot ding gemaak daarvan nie. Net baie eenvoudig gebid en hy sê ek het daai dag met my eie oë gesien hoe kinders wat verskriklike siektes het, hoe hulle daar gesond word in antwoord op daai gebede. En toe moes die ou na 'n volgende afspraak toe gaan, 'n volgende plek waar hy gaan preek. En hierdie ou self sê met sy probleem wat hy gehad het, toe daai ou net gebid vir nog 'n paar siekes in die algemeen, toe bid hy spesifiek vir mense wat regtig probleme het met asemhaling en met hulle longe. En hy sê, die Here het hom daar gesond gemaak. Nou, 'n skeptiese persoon, wat 'n Christen is, maar 'n sterk streep teoloog, wat sê daai gawes het opgehou toe die apostels dood is, toe sê hy, dis nie waar nie, daai is nie gesond nie. Elke winter dan sukkel hy, dan kry hy 'n bronkietis of 'n, weet wat ook al. So baie skepties, en ek dink wat kan gebeur is, dit kan lei tot, dat jy is soos die mense van Nazareth. Julle onthou toe Jesus in sy tuisdorp kom, in Markus 6, toe genees hy mense, maar net 'n paar, want het sê, hy kon nie baie wonderwerke daar doen nie, weens hulle ongeloof. Alhoewel hy sy hande op 'n paar siekes gelê het en hulle genees het. Nou dit beteken nie, mense se ongeloof beperk Jesus se krag nie. Wat dit beteken is, as jy glo, as jy regtig glo die Here gaan iets vir jou doen, wat doen jy? Jy gaan na hom toe en jy bid, jy roep hom aan. As jy nie glo nie, wat gaan jy nie doen nie? Jy gaan nie eens na hom toe gaan nie. So daai mense het nie geglo hy is die Messias of die Seun van God nie. Hulle het nie eers die moeite gedoen om hulle siekes na hom toe te bring nie. En daarom sê dit, hy het nie baie van hulle genees nie, weens hulle ongeloof. Wat sê Jakobus vir ons, julle het nie? Omdat julle nie bid nie. So as jy nie glo, die Here kan vandag nog bonatuurlik genees nie, jy gaan nie eens daaroor bid nie. En natuurlik, as jy nie bid nie, julle het nie, want julle bid nie. So kom ons antwoord die vraag vanoggend, wat leer die Bybel oor die gawe van genesing, oor genesing in die algemeen, maar spesifiek die gawe van genesing. So ek gaan dit onder 'n paar stellings opbreek. Die eerste stelling is, genesing is vir die kerk. Dit is iets wat die Here vir die kerk gegee het. Party van julle het hierdie al gehoor. In 1 Korintiërs 12, wat Joshua nou vir ons gelees het, het die teks nou gepraat van die gawe van genesing en 'n klomp ander gawes. Ek het een nou hoor sê, en party van julle het saam met my daai persoon het hoor sê, toe sê hy, 1 Korintiërs 12, daai gawes wat daar genoem word, dis nie als in die Korintiër gemeente daai gawes nie. Daai gawes wat genoem word, dit is vir die hele kerk deur alle eeue. Dis die gawes, klomp van daai gawes, onder andere, amper al daai gawes wat Joshua gelees het, behalwe vir een, die gawe van 'n woord van wysheid. Sou 'n streepteoloog sou sê, en wat ek vroeër jare gesê het, is al daai gawes het opgehou toe die apostels dood is. So ons het nog ander gawes soos hulpverlening, lering, administrasie, bemoediging, jy weet, en so aan. Die probleem met daai stelling is, Paulus gaan aan in die hoofstuk, dan praat hy van die liggaam van Christus. Dan sê hy, almal is nie 'n oog nie, almal is nie die oor nie, almal is nie 'n hand of 'n voet nie, en so brei hy uit op die gawes, maar hy vergelyk het met 'n menslike liggaam. Die probleem met daai, wat ek nou verduidelik het van 1 Korintiërs 12, as jy sê, nie, maar daai het opgehou, dan beteken het, vanaf die apostels dood is, het ons nie meer oog nie, en die liggaam het nie meer hand nie, en ons nie meer voet nie. En so hierdie is bietjie van 'n gebreklike liggaam. So jy het 'n groot probleem as jy dit sê. Ek dink die waarheid is, nie om te sê oor die liggaam werk nie meer, dit was net vir daai tyd. Nee, die waarheid is 1 Korintiërs hoofstuk 1 vers 2.
Paulus sê aan die gemeente van God in Korinthe, wat in Christus Jesus geheilig is deur God, geroep heilig is, sal met almal, wat op elke plek die naam van ons Here Jesus Christus aanroep, alle Here en ons Here. So die gawes in hoofstuk 12, dit is vir die Korintiërs, vir die gemeente, en ja, ander gemeentes ook. Soos die Here goed dink, gee hy gawes, hierso, hier's wat nou nodig is, op hierdie tydstip. Later kan hy gawe bysit, want dis nou nodig in hierdie context. En later is die gawe nie meer nodig hier nie, ons sal ander gawes nodig in hierdie gemeente. En so in gemeentes oor die aarde. Tweede stelling, so daar is die eerste een, genesing is vir die kerk. Tweede stelling, God gebruik medisyne. Een vrou in Nelspruit, sy was my buurvrou, nie direct langs nie, maar in die straatje waar ek gebly het. En toe sê sy eendag vir my, ek gebruik geen medisyne nie. Al wat ek doen is bid. Maak nie saak hoe siek ek is nie. Iemand anders wat ek goed ken, het dieselfde gesê, medisyne, daai goed is van die bose. Dis van die duivel, want men is allerhande toordery en wat ook al. Nou, in die vroeë kerk was dit so. Daar's 'n woord in Galasiërs 5 vers 20, wanneer dit kom by die werke van die vlees, van werke van die sondige aard, sondige natuur, en een van daai sondes is towery. En dan in Openbaring, hoofstuk 21 vers 8, dan praat het van die poel van swaal en vuur hel, en dan sê dit, hierdie mense sal daar wees, en een van die wat beskryf word is, tovenaars. Nou in Grieks, as ek een Griekse woord nou sê, ek sê nie gewoonlik Griekse woorde nie, want het help niemand nie, maar hierdie moet jy hoor, hy sê vir my soos, wat sy Engelse woord klink hierdie? Pharmakeia. Pharmacy. So wat gebeur het in die vroeë kerk, en baie van die kerkvaders skryf ook, hulle gebruik ook al die Griekse woord, wat gebeur het is, hulle sou, jy gooi hierdie plantse wortels hier in, en dan hierdie blare, en bykie van hierdie vrug, en bykie van hierdie olie druk jy uit, en dan doen hulle dit met allerhande besweerderye, wat hulle geeste oproep, of tot hulle gode bid, en dan is dit nou hulle medisyne. So wat die vroeë kerk gedoen het, in die tyd na die apostels, is hulle het gesê, ons wil nie die medisyne gebruik nie. Want jylle, as iemand gesond word, gaan jylle sê, ja, maar is die gode, of die geeste wat het ons glo nie dit nie, ons bid tot die Here. So daar was een man in die vroeë kerk, met die naam van Tatianus, hy het gelewe in die 100s na Christus, en Tatianus het selfde gesê, hy het gesê, ek bid eerder as om medisyne te gebruik. Maar, as iemand medisyne gebruik, en hulle word gesond, God het ons daai wortels en blare en olies gemaak. As iemand het gebruik en hulle word gesond, dan moet jy God die krediet gee en die eer gee, nie die medisyne. Eer hom, want hy het die persoon gesond gemaak. Is medisyne 'n gawe van God? Hospitale, dokters, verpleegsters, kom ek gee 'n paar verse uit die Bybel. In 2 Konings, hoofstuk 20, want hy het toe koning Hiskia so verskriklik siek is, hy is terminaal siek, hy gaan doodgaan. Jesaja kom na hom toe en sê, jy gaan nie lewe nie, kry jou huis in orde, en dan huil hy verskriklik, en hy bid tot die Here, hy sê, Here asseblief, hy roep die Here aan, bring sy saak voor hom, en dan genees die Here hom. Hoe genees die Here hom? Vye koek. Vye het mos medisinale waarde. Sit, dan sê hy vir Jesaja, gaan terug, sê vir hom, ek gee hom nog 15 jaar om te leef, en dan sit vye koek op die sweer. So die Here gebruik medisyne, om hom gesond te maak. Onthou hulle toe die gelykenis van die barmhartige Samaritaan, daai man is mos so verskriklik oorval deur die rowers, hy is geslaan, sy klere is geskeur, het hom beroof, nou is hy gewond, hy lê daar in bloei. Dan kom die Samaritaan verby, wat doen hy met die man? Ja, verbind sy wonde, hy sit olie, olyfolie en wijn op die wonde. Die wijn, die alcohol gaan ons nou van die kieme doodmaak, ontsmet en so, en dan die wijn wat, ach die olie om bykie sacht te maak, soepel te maak. So daar is medisyne. Weer is een gelykenis, maar Jesus gaan ons nou nie vir ons onsin praat in een gelykenis. Wie is die bekende dokter in die Bybel? Lukas, Kolossense 4 vers 14. En Paulus skryf,
Lucas die geneesheer, die geliefde geneesheer. Hoekom, as dit nou duivels was, dokters en medisyne, hoekom sal Paulus dit daar skryf? 1 Timotheus 5 vers 23. Timotheus, nou hoor jy, hierdie raad is vir Timotheus, nie vir jou nie. Drink 'n bietjie wyn vir jou maag. Moenie net water drink nie, bietjie wyn. Is goed vir die maag, die alkohol bietjie daai kieme doodmaak. So dis weer eens, God gee medisyne. Nou niemand mag vandag huis toe gaan en sê ek het toestemming gee, wyn is die beste medisyne nie. Ek het dit nie gesê nie. En tog het ek 'n predikant hoor sê ons moet ons gemeentes leer van hulle siek is. Ja, God gee medisyne en dokters en die goed, maar dis nie die eerste plek waar jy gaan nie. Die eerste plek waar jy gaan is na die Here toe. Want dan anders dan gaan jy weer word soos koning Asa. Man, hy hardloop soos 'n afkop hoender van dokter na dokter na dokter om hom te help met die siekte wat hy in sy voete het, maar hy weier om na die Here te gaan. Hy het nie na die Here gegaan nie, sê die boek Kronieke vir ons, hoofstuk 16, 12, 2 Kronieke. So, ek glo wat daai predikant gesê het, eerste na die Here toe gaan. Partykeer gebruik die Here bonatuurlike genesing in 'n oomblik sonder medisyne. Want ons is baie geneig om te sê ek het die beste longspesialis. Hy sê is van die top 3 in die land, miskien in die wêreld. Jy weet mos hoe praat mense. Of hierdie medisyne, maar daai goed, daai dokter is 'n Sudanees, my longspesialis. En hy het mos laas jaar vir my gesê, tell your congregation, no more medicine. Want almal wil my help, en is gaaf. En ek is baie dankbaar. Say they must only bring you sheep and cows. Ja. So nie roem, want almal wil roem, waar ek het die beste specialist, en ek het hierdie medisyne, en ek het, man, jy moet hierdie dokter gaan sien, en daai hospitaal, daar gaan hulle vir jou help, en ons roem in mense. En partykeer wil die Here net wys, hou op in mense roem. En hy gryp in bonatuurlik en hy genees, dat niemand kan sê dit was 'n mens wat dit gedoen het nie. Alhoewel, wanneer die Here mense gebruik, is nog steeds hy. Derde stelling. God werk deur ouderlinge. Roef sal onthou. Daar was 'n tyd wat net ek en hy ouderlinge was. Ons was 4. Toe het 1 verhuis en 1 is oorlede. Toe is dit net ek en hy oor. Voor Koos bygekom het en nou verlede jaar Joshua bygekom het. Maar een dag, toe is daar iemand in ons gemeente wat bitter siek is. En dis in Jakobus 5 geval. Nou Jakobus 5 is nie vir enige siekte nie. Roep die ouderlinge as jy siek is en so aan. Daai teks wanneer dit sê, laat hom die ouderlinge roep, beteken twee goed. Hy het geloof, want hy wil hê iemand met hom kom help, en nommer 2, hy kan nie na die ouderlinge toe kom nie. Dis, hy is so siek, hy moet hulle laat roep, en dan sê dit, laat hulle oor hom bid, en die Here sal hom oprig, beteken, hy is so siek, hy kan nie eens reg opstaan nie. Hy lê, en dis, nog 'n stapie verder, daai persoon is moedeloos, hy is so moedeloos, hy is so gebreek, deur die siekte, dat sy siel nou al mismoedig begin raak. En, toe vra die persoon, sal ek en Roef kom? Sal die ouderlinge kom? Ons gaan na die persoon te huis, sy huis toe. Jakobus sê, salf hom, in die naam van die Here. En ons doen dit. En bid vir die persoon. En die Here sal die sieke, die kranke oprig. En as die persoon sonde gedoen het, sal het hom vergewe word, belei julle misdade teenoor mekaar en so aan. Ek en Roef doen dit, bid vir die persoon, daai vrou, sy sit so, sy het uitgekom uit haar bed, het sy so op 'n stoel kom sit, bleek soos 'n lake. Tye Roef, ons bid vir die vrou. 2 dae later, ons was die aand daar, volgende dag deur siek, daai volgende oggend, toe staan daai vrou op asof niks fout is met haar. Haar man kon dit nie glo nie. Die Here het daai gebed beantwoord. Nou, daar is 'n boek wat ek gelees het, waar die ou sê, dit, Jakobus 5, dis die norm.
ons het nie meer die gawe van genesing vandag nie. Dit het geëindig toe die apostels dood is. So nou het ons net daar Jakobus 5, dis wat ons moet toepas. As die gawe van genesing nog gegeld het, hoekom het Jakobus nie gesê, roep iemand met die gawe van genesing? Kom ek wys vir jou die probleem met daai logika. Die probleem is, Jakobus, die brief Jakobus is geskryf voor 1 Korintiërs. In 1 Korintiërs het jy die gawe van genesing. Hoekom sou Paulus of Jakobus dit doen? Hoekom sal die Here sê, o, daai brief wat eintlik eerste geskryf is, toe daar reeds die gawe van genesing was, net dit geld vandag. Nou die gawe weggeval, ewe skielik, hoe weet nie hoe nie. Dis omgekeerde en verkeerde logika. Jakobus, die rede hoekom hy nie sê, roep iemand met die gawe van genesing nie, want hy is meer as 'n fysieke probleem. Hierdie persoon is geestelik moeg, geestelik plat. So wat nodig is, is herders. Wat nodig is, is ouderlinge wat moet kom. Nie net bid vir fysische genesing, fysieke genesing, lichamelike genesing nie. Maar wat hierdie persoon moet bid, want die persoon is so plat geslaan. En vir daai persoon eintlik moet sê, hier is ons om pastorale sorg te gee. Ons is hier. Ons wil jou help. Dis wat Jakobus beskryf. 'N geestelike ongesteldheid saam met lichamelike siekte. So ek wil vir julle leer as 'n gemeente, moenie Jakobus 5 vergeet nie. Want gemeentes vergeet dit. Hulle dink net daar's nie so 'n opsie nie. Al opsie is dokters en spesialiste, wat nie die waarheid is. Daar is Jakobus 5. En luister mooi wat ek gesê het. Dis nie vir enige siekte nie. Jy is plat op jou rug. Jy is moedeloos. Roep die ouderlinge. Laat hulle vir jou kom bid. En met olie salf. So dit doen ons. Maar, moenie 1 Korintiërs 12 vers 9 uitskakel nie. Die gawe van genesing. En so is die Here besluit. Dalk besluit hy gaan dit nie op hierdie tydstip vir ons gemeente gee nie. Josia het vir ons gelees, in die laaste vers daar, wat hy gelees het, 1 Korintiërs 12 vers 11, die Here deel dit uit aan elkeen soos hy wil. Ons kan hom nie dwing nie, ons kan hom vra, maar hy gee dit soos hy wil. Vierde stelling, God genees bonatuurlik. So kom ons sê, iemand in ons gemeente het kanker en is baie agressief en baie ernstig. Dan gaan die persoon dokter toe, onkoloog toe, krybehandeling, het sy radiasie of chemoterapie of 'n operasie waar kanker uitgesny word. En daai persoon word gesond en leef nog vir 40 jaar. Dis die Here wat dit gedoen het. Maar, dis nie die gawe van genesing nie. Die Here het medikasie gebruik. Kom ons sê, soos in my geval, ek was epilepties, ek het epileptiese aanvalle gekry. Die eerste wat ek onthou, was ek seker 5 of 6 jaar oud. Ek onthou dit, by die kleuterskool gewees, toe sien ek die tralies voor die vensters maak so. Dit beweeg so. Ek het net so gestaar, ek soos in die wit. En daarna het ek toe nou epilepsie bietjie erger geraak. Ek het dit nie baie kwaai gehad nie, maar ek het gereeld epileptiese aanvalle gehad, wat ek weet spierspasmas het en so aan. Ek was by 'n dokter in Pretoria, ek het in Louis Trigard gebly as kind, so, en dan het ons nou hierna toe gekom, ons vir my ouma kuier in Johannesburg, ons stop ons sommer daar, al in die goed het op jou plak, en jy weet, goed te doen, en ek was op behandeling, op, dan die bed sal nou die name ken, Tegratol is 'n ligte een, nie? So ek was op Tegratol gewees, vir klomp jare, en toe ek 13 is, toe gaan het net weg, heeltemal genees daarvan, nooit weer epileptiese aanvallen gekry nie, heeltemal die medikasie gelos, op 13-jarige ouderdom, is net weg. Nou, dit is die Here wat het gedoen het, en hy het dit in 'n oomblik gedoen, maar dis nie die gawe van genesing. Die gawe van genesing is wanneer die Here iemand oombliklik genees, volkome genees, permanent genees, en selfs organiese siektes, bedoelende nie, ek het rugpyn wat niemand sien nie, maar, en meen die Here kan dit ook genees, maar dis iets wat jy kan sien baie keer. Hierdie ou was blind, ek kon sien, dit is wasig voor jou, en nou is die oe helde. So, die Here doen dit, maar hy doen dit deur gebed. Dis die gawe van genesing.
wat ons nou gesien het met wonders in Johannes 14, 12 tot 14. Nee. Hier is een aanhaling van een man wat ook in die 100s na Christus gelewe het. Sy naam is Irenaeus, hy het in Frankrijk geblei, in die tijd Gallië, Gaul. Hy sê, the name of our Lord Jesus Christ, even now, in sy tijd, cures thoroughly and effectively all who anywhere believe on him. En as jy die context lees, en ek het die context gelees, daai gaan nie oor geestelike geneesing, dit gaan oor die gawe van geneesing. So deur die Heilige Gees, doen Jesus nog steeds wonders. En hy doen het waar hy wil, soos hy wil, en soos ek 1 Korintiërs 12, 11 aangehaal het, hy gee dit aan elkeen soos hy wil. Ons kan nie sy arm draai nie. Jy kan nie 'n tent opslaan en sê, vanavond 7 uur, gaan Jesus mense genees nie, kom en gee baie geld, dan sal hy dit doen. Hy gee die gawe van genesing, 1 Korintiërs 12 vers 9, wie van julle, of wie, blaai gou soen toe, en dan wil ek net hoor verskillende vertalings. 1 Korintiërs hoofstuk 12 vers 9, goed, wie van julle Bybel sê in 12 vers 9, in die tweede deel van die vers, gawe van genesing, of in Engels, gift of healing. Enige iemand, twee enkelvoud. Gift of healing of gawe enkelvoud, genesing enkelvoud. Kan ek weer sien? Ok, wie van julle Bybel sê, gawes van genesing, ok, in Engels, gifts of healing, goed. Enige Bybel wat sê, gawes van genesinge, gawes meervoud, genesinge meervoud, of gifts of healings, niemand nie, joune, NASB, dis korrek, daai, die Grieks gebruik twee meervoude, dis gawes van genesinge, hoekom? John Piper reken, die rede hoekom dit een dubbel meervoud is, is om te wys dat God in verskillende situasies met verskillende siektes gawes gee. So in hierdie situasie gee hy gawe vir hierdie situasie, hierdie toestand. Maar ander kere besluit hy, ek gaan dit anders doen nie, of ek gaan nie genees in hierdie geval nie. Die Here gee dit soos hy wil, wanneer hy wil. So dit kan selfs gebeur, dat dit eenmalig is, iemand het daai gawe vir daai oomblik, daai tyd en dan nie weer nie. Gawes van genesinge. Byvoorbeeld, daar is een man met die naam van Innocentius, hy het gelewe in die 300s na Christus. Augustinus is een baie bekende prediker in die vroeë kerk. Nou, Augustinus het daai ou geken. Hy sê, ek was in daai ou se huis gewees. Augustinus het een boek geskryf, The City of God. En in hoofstuk 22, of in boek 22, hoofstuk 8, het hy een langs afdeling oor wonderwerke. En ek het dit als gelees, toe ek in die Kaap was onlangs. En een van daai, en uit paar vreemde goed, het ek dink, dis weird, ek dink nie, ek stem saam nie, maar ek dink die Here antwoord ook ons gebede partykeer, want het krom en skeef uitkom. So nietemin, hy skryf die voorbeeld van Innocentius, en hierdie man het pijpswere gehad, en fistels, maar op een plek wat ek nie in een eredienst kan sien. En verskrikkelijk pijnlik, twee van my vriende het onlangs gehad, wat hulle operasie moes kry, my een vriend het vir my gesê, dis verskrikkelijk seer, daai operasie, moet jy in sout bad, en hy sê, dis akelig, en hierdie Innocentius het uit die operasie gehad, hulle die fistels uitgesny, en het was so seer gewees, toe mis hulle een, toe moes hy weer een operasie kry, maar hy huil, hy sê, ek kan eerder doodgaan, ek wil nooit weer daai operasie heen. Toe kom daar geneesheer van Alexandrië in Egypte, want is in Carthage in Noord-Afrika, nou kom iemand van Egypte, en hy kyk en sê, hierdie ouens het 'n perfekte werk gedoen, die geneesheere, maar hulle daai een gemis, ek kan het nie beter doen nie, laat daai ouens wat het gedoen het, hulle weet wat hulle gedoen het, laat hulle die tweede operasie doen. Hy huil, hy sê, ek sal het nie weer doen nie, hy is in trane op die vloer, Augustinus sê, ons weet nie om hierdie ou te help en te bemoedig nie, hierdie ou huil so, hy pleit by die Here asseblief, maak my gesond. Volgende dag, geneesheere kom, alle instrumente daar, lê hom op die tafel, hy is gesond. Daai laaste fistel wat daar was, die dokters het het gesien, dis weg.
So dis 'n eenmalige geval. Of jy het 'n geval waar het voortdurend gebeur. Byvoorbeeld die apostoliese kerk, of die na-apostoliese kerk. Apostolies bedoel ek nie AGS nie. Na-apostolies, na die tyd van die apostels. Ek het 'n boekie met die titel, Die besondere gawes van die Heilige Gees in die eerste vier eeuwe na Christus, deur H.F. Stander. Dit was een proefskrif wat hy gedoen het, amper so voor sy doktoraal. Toe gee hy dit in, het hy doktoraal by Yale Universiteit gedoen. En die boekie, hy haal net bladsye en bladsye en bladsye aan, haal hy die kerkvaders aan. Die gawe van geneesing, ek het voor in die boekie gaan skryf, al die bladsye wat geneesing is, al die bladsye wat die gawe van profesie is, al die bladsye, dit is net oor en oor en oor, menigte, wat die gawe voortgeduur het. In die 1500s, een man met die naam van Robert Bruce in Skotland, Robert Bruce, epilepsieleier, mense wat nie gesond kon word van epilepsie nie, nou wat sal hy ook al doen om hierdie mense te help? Bring hulle na Robert Bruce toe, hy bid vir hulle, hy was een man, intens, man van gebed gewees, hy bid vir hulle, keer op keer, voorbeelde waar mense gesond geword het, permanent, en volkome, in antwoord op die gebede. Ander man was in die 1900s, wie van julle het die naam William Duma al gehoor? Ok, oom Theo en Tannie Lees, julle kom van Natal af, Duma was by Umgeni Road Baptist Church, hy is in 1907 gebore, oorlede in 1977, William Duma, sy hele bediening, het hy die gawe gesien, hy het biografie oor hom geskryf, ek het het gelees, nou ek stem nie met al saam in die boek nie, maar weer eens, moet nie die baba met die badwater uitgooi nie, die man het die gawe van geneesing gehad, baie keer word siekte veroorsaak deur demone, nie altyd, want ek het mense ontmoet wat sê, dis altyd die duivel, dis nie waar nie, ek gaan nou vir jou wys, maar het gebeur baie keer, Jesus het sulke gevalle gehad reg, wie van julle onthou die vrou, wat vooroor gebuk was vir 18 jaar, hoekom kon sy nie reg opkom nie? Lukas 13 sê, vers 11 en vers 16, Satan het haar gebind, deur 'n gees is sy gebind, vir 18 jaar, en toe Jesus die gees uitdryf, toe staan sy reg op. 'N ander man wat hy genees het, wat blind en stom was, deur 'n demoon, toe Jesus die demoon uitdryf, toe kan iemand praat en sien. So soms is dit, maar dit is nie altyd so nie. In Matteus 4 vers 24, lees jy hoe Jesus demoonbesetenis genees het, epilepsieleiers, lammes, siekes met allerhande kwale, hy onderskei tussen demoonbesete en die ander. So moet nie altyd sê, dis 'n demoon nie, dis nie waar nie, baie keer laat die Here mense siek word, en ek het mense gehoor, het sê, die Here laat die mense siek word nie, dan lees jy nie jou Bybel nie. Wie die 10 plaag gestuur, wie die Egiptenare getref met swere, dit was die Here om te wys, ek sterker as julle gode. Wie die Filistyne getref met swere, in die boek Samuel, toe hulle die ark gesteel het, in 1 Samuel hoofstuk 5, die Here het hulle met swere getref, en so kan jy oor en oor, voorbeelde kry, waar die Here siekte oor mense gebring het. Nou, wanneer ons praat van 'n demoon, wat mense siek maak, dan, hoe gaan jy dan te werk? Wel, wat jy dan doen, is wat Jesus ons geleer het. Daar is party bose geeste wat nie sal uitgaan sonder intense gebed nie, en jy kan selfs vas, om te sê, die is ernstig. Daar was 'n epilepsie, daai seun wat epilepsie gehad, het gelyk soos epilepsie, maar dit was 'n demoon gewees. En so gebed en vas, en dan wanneer die gees uit is, wanneer ons gebid het en regtig die Here gevra het, maak hierdie arme kind vry of hoe ook al, en daar is baie wat met demoonbesetenheid gepaard gaan, Markus 5 beskryf, so is nie net jy sien epilepsie en jy dink jy is 'n demoon nie. Maar as die gees uit is, nadat hulle alle moontlike ondersoek gedoen het by dokters self, en sien, ons kry niks fout met hierdie kind nie, hier is iets anders. Wat dan moet gebeur is, of persoon, daai persoon moet hom bekeer. Enige goed wat verkeerd is en fout is, bekering van sy hele lewe en 'n draai na Christus toe, want Jesus sê, as daai demoon uit is, en die huis is mooi skoon gevee, en niemand, daar kom nie nuwe intrekkers nie, die gees kom woon nie daar nie, dan kom daai duivel terug met 7 erger. En dan is die laaste toestand van daai mens erger as wat het in die begin was. Daai persoon moet vrygemaak word uit die mag van die bose, soos enige ongelowige, en moet gebring word na die koninkryk van lig, na die koninkryk van God se seun, en sy sonde moet gereinig word deur die bloed van Jesus, deur geloof en bekering.
Gebeur het baie keer dat die Here dat iemand die gawe van genezing het. En die Here besluit, selfs al is die ou daar, ek gaan nie daai ou gesond maak. Is daar iets in die Bybel wat dit sê? Het Paulus die gawe van genezing gehad? Ja. Het Paulus ooit 'n ou wat siek was gelos en hom nie gesond gemaak? Ja. Filippense 2 vers 27. Epafroditus. Hy was so siek, sê Paulus, hy was tot die dood toe siek, hy het amper gesterf. Maar die Here het hom gespaar en my baie droefheid gespaar, want hy is so 'n goeie helper vir my. Hoekom het Paulus hom nie genees nie? Mense sê, ja, dalk het die gawe van genesing toe al opgehou. Nee, dit het nie. Paulus het nog mense na dit genees. Die Here het besluit, vir 'n sekere doel, ek gaan nie daai ou nou gesond maak nie. Wat van in 2 Timoteus hoofstuk 4, waar Paulus skryf van sy vriend Trofimus, 2 Timoteus 4 vers 20, hy sê, ek het vir Trofimus siek achtergelaat by Milete, op Milete. Ek het hom nie saamgebring op die reis nie. Hoekom het Paulus hom nie genees nie? Die Here het baie keer 'n doel, hoekom hy vir Paulus sê, Paulus, hierdie doring in die vlees, ek gaan dit nie wegvat nie. Want ek wil iets groter vir jou leer. My genade vir jou is genoeg. Wanneer jy swak is, dan is ek sterk. My krag word in jou swakheid bekend gemaak. Pieter het dit verlede jaar vir my gesê, met hierdie ding van my wat nie opklaar nie. Die Here het dalk 'n doel vir nou. Dalk later maak hy my gesond. Maar dalk vir nou sê hy, nie nou nie. Ek het 'n plan. En ek gaan meer eer kry om vir jou in hierdie posisie te los nou, as wat ek jou genees. Vir iemand anders, ek gaan hom dadelik genees. Want ek gaan eer kry daardeur. Die Here sal sy planne uitwerk. So dit sou beteken, die gawe van genesing. Genesing is nie altyd God se wil vir almal nie. Ek het al mense gehoor sê, is altyd God se wil, almal moet gesond wees. Dis die hele prosperity gospel, dis nonsens. Dis eenvoudig nie waar nie. Ek het 'n vriend wat uitgeskop is uit sy denominasie oor hierdie kwestie. Onder andere, hierdie en nog 'n leer. Maar ek dink hy glo Bybels. Maar hy is uitgeskop, want hulle sê, dis altyd God se wil dat jy genees word. Altyd. En dis net voordele wat jy kry van Jesus se kruisdood, want deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom, Jesaja 53 vers 5. Terwyl die waarheid is, daar's 'n profeet, wat 'n profeet tussen Elia en Elisa het die meeste wonderwerke gedoen. Elisa het dubbel soveel wonderwerke as Elia gedoen. Hoe is Elisa dood? Hy was siek. 2 Konings 13. Hy het gesterf van 'n siekte. Het hy nou iets verkeerd gedoen? Het hy nie geloof gehad nie? Wat van Job, wat pynlike swere gekry het? Was dit omdat hy nie geloof het nie? Was dit omdat hy God nie genoeg vertrou het nie? Of hy het ergens geheimes weggesteek, te sonde in sy lewe gehad? Dis wat sy vriende gesê het. Ek hoop nie, hy is een van Job se vriende nie. So wat beteken Jesaja 53 vers 5? Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Wel, heel eerste gaan het oor geestelike genesing. Luister wat sê 2 Petrus. Petrus haal Jesaja 53 vers 5 aan. Hoor hoe haal hy dit aan? 2 Petrus 2 vers 24 en 25. So dit praat van Jesus se kruisdood, dan staan daar, Jesus, wat selfs ons sondes in sy liggaam aan die kruishout gedra het, ons sondes gedra het, sodat ons, nou dat ons ons sondes afgesterf het vir geregtigheid kan leef, hy deur wie se verwonding julle genees is. Dit praat van geestelike genesing. Volgende vers, julle was immers verdwaal soos skape, nie in siekte nie, in sonde. Maar nou het julle teruggekeer na die herder en bewaker van julle siele. Daai gaan oor geestelike genesing, heel eerste. Daardeur ontken ek nie dat Jesus se kruisdood selfs uiteindelike effek gaan hê vir genesing van die liggaam. So Jesaja 53 vers 5 gaan nie heel eerste oor die nagmaal. Want die mense wat die nagmaal sê, deur sy wonde het genesing gekom, drink hierdie wyn, eet hierdie brood, dan gaan jy nie meer kanker hê. Nou natuurlijk, God kan mense genees by die nagmaal. Hy kan enige plek doen. En ek dink, partykeer genees hy by die nagmaal in hierdie opsig,
1 Korintiërs 11, vers 30 en 31. Paulus sê, julle misbruik die nagmaal. Daarom is partij van julle siek en zwak en partij selfs gesterf. Ondersoek julleself. Stel julleself op die proef. Ondersoek jou hart vir sonde, sodat jy nie saam met die wêreld geoordeel word nie. So as iemand kom en hy was siek want hy die nagmaal misbruik en hy kom terug na die volgende nagmaaldiens en hy het berou oor sy sonde en bely dit en hy vra vergifnis, ja, die Here gaan hom genees. Maar dit was nie toverbrood en toversap nie. Hierdie is vir ons 'n heenwysing na Christus wanneer ons die nagmaal gebruik. Of Spreuke hoofstuk 14 vers 30. Amper klaar julle. Ek moet dit vir myself sê. Amper klaar. Spreuke hoofstuk 14 vers 30. So julle moet vinnige vingers hê. Ek's daar. 'n Kalm hart gee lewe aan die liggaam. Maar naaiwer of jaloesie is verrotting in die gebeente. So jy kan siek word. Spreuke 14 vers 30. As jy by Psalms, as jy by Prediker. Spreuke 14 vers 30. Daar is hy, 30. Goed. So jy kan siek word van emosionele probleme, van angs en stres en bitterheid en jaloesie. Spreuke hoofstuk 17 vers 22. 'N vrolike hart is goed vir herstel, haai, maar 'n neerslagtige gees sal die gebeente uitdroog. Die sal fisies probleme begin ontwikkel. Ek het 'n storie gelees van 'n leraar wat bitter siek geraak het. En hy is van dokter na dokter na dokter en niemand kan hom help nie. En toe op die einde toe hy met die berader praat, toe kom het uit as jaloers op 'n ander leraar. En daai ou se bediening doen beter as syne. En toe hy sy sonde bely, toe word hy gesond. Wat van Matteus 8 vers 17? Daar sê dat Jesus het mense genees in die vorige vers uit. Petrus se skoonmaag genees, sodat vervul sou word die woorde van Jesaja, deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Dis dan fysieke genesing. So wat praat ek dan nou en sê vir julle dis geestelik? Ja, dis hoofsaaklik geestelik. Maar uiteindelik glo ek Matteus wys hier na wanneer Jesus hier is op aarde gebeur dit. En wanneer Jesus weer sal kom, gaan jy siek wees? Gaan jy pyn hê? Hartseer, trane, sonde, dood? So dan sal finaal en ten volle uitwerk dit waarvoor Christus gesterf het, vir 'n perfekte verlossing van gees en van liggaam. Maar jy het nou nog sonde in jou lewe en ek ook. En ons word nog siek en jy gaan doodgaan. Jy het nog nie 'n verheerlikte liggaam nie. Solank sit jy hier is dit Genesis 3 vers 19, stof is jy, tot stof sal jy terugkeer. Die mens bestem om eenmaal te sterf, daarna die oordeel. So selfs met die gawe van genesing, daai blinde man wat Jesus gesond gemaak het, dis mos die ou wat blind gebore is. Toe Jesus hom genees het, hy is nou gesond, het hy nooit weer verkoue gekry nie. Dink jy dat hy is die dood op die einde? Gawe van genesing skakel nie Genesis 3 uit nie. Skakel nie 'n gevalle wêreld uit nie. So ons het iets meer nodig as die gawe van genesing. Ons het nodig daai dokter, daai hemelse geneesheer wat gekom het. Nie vir die wat gesond is nie, maar vir die wat siek is. Nie vir regverdiges nie, maar om sondaars tot bekering te roep. Ons het hom nodig vir 'n siekte wat groter is as kanker. Dis 'n kanker van die siel. Dis 'n siekte van die siel, soos John Owen sê, men may have their bodies healed or cured by miracles when their souls are not cured by grace. So ons het eerste nodig 'n genesing van die liggaam. Luister, as jy sterf sonder Jesus Christus, as jy sterf in jou sonde, is jy vir ewig siek. Openbaring 16, 10 en 11. Wat praat van in die hel waar hulle swere gehad het en pyn gehad het. En 'n siekte van die siel. So jy wil Jesus vra, as jy nog nie het nie. Here, genees hierdie sonde wat my siel siek maak.
Maak hier gezond alsjeblieft, waar dingen niet gezond is nie. Maak hier reg, waar dingen gebreek is alsjeblieft. Geef van mij die hemelse medicijnen, wat bekering, geloof, verlossing, wedergeboorte, die Heilige Geest wat in mij komt woon. En ik wil jou sê, daar is nie een wachtlijst bij Jezus nie. Jy weet, jy werk bij een specialist nie. As jy begin probleme ontwikkel, jy raak ouer. Nee, ek kan die specialist eerst in oktober sê, want daar is een wachtlijst. Daar is nie een wachtlijst van jy, by Jezus nie. Jy kan enige tijd kom. Jy kan nou kom. Jy kan vanochtend kom. Jy kan kom terwijl ek hier praat. Of weet jy nie eens wat die woorde is om te sê, nie sê net, help my. Red my. Of as jy een kind van die Here is en jy voel dis nie gezond hier binnen nie, roep hom aan. Roep hom aan. Sy arms is oop. En hy sê, kom na my toe. Allemaal wat vermoeid en belast is, allemaal wat moeg en oorlaai is. En dan, wanneer jy die dag jou asem hier uitblaas, gaan jy na hom toe. En daar sê Openbaring 22 vers 2, is een boom van die lewe, waarvan die blare genezing vir die nasies is. En jy het genezing in die Here self. Nie meer nodig vir die gawe van genezing. Die 1 Korintiërs 13 sê ons, al die gawes gaan nie meer nodig wees daar nie. Dan het ons hom. En dan bly jy in die hemel vir ewig gezond. So gezond soos die aarde word na die winter, as die lente son weer skyn, en alles word weer groen, bloeisels kom uit, en het verander in vrugte, en is vol lewe. Here, as u dit goed dink, gee vir ons gemeente hierdie gawe. Iemand wat sal bid vir 'n sieke, en hulle sal gezond word. Nie een fanfare nie, nie een toneel nie, nie een tent opsla nie, nie een groot aankondiging maak nie, maar net sê, ons vra die Here en hy antwoord. Soos u goed dink, ons is tevrede met u wil. In Jesus' naam. Amen.